My name is Deandre Reddick. I can lost a broken cup. I can in hot seat. I plan happen in my own advice to be flex on the camera. I fix it on. So it's a day. We come to the room, Nina. I flex. I know I'm stuck. On the left at the mark, not beer leg. Dome is in your head. I get me what I'm door the room, Nina. So I'm stuck on honey. Maar wat ik wel weet, is dat die flits van de camera goed is voor ons. De camera flits om ons. Dit houdt ons veilig. Dit helpt om ons makkelijker te leren. En dit maakt zeker dat geen kostbare herinneringen verloren gaan. Maar net voor ik begin, kom ons neem gauw een onsie. Voordat ons gaan kyk, is daar die gevreesde flits van 'n spoedkamera. Ons is net effens laat gekerk. Nee, ek bedoel, ons is baie laat. En nou sal ons al weer in die moederskamer tussen die babas moet gaan sit. Ek gaan dit nie maak nie. Papa ry net 'n bietjie vinniger as gewoonlik en ewe skielik flits door de lucht langs die pad. Ons kijk, ons program. Papa leest in een online artikel op Netwerk 24, getiteld Strenge verkeersmaatregels vir die Weskaap van 9 februari 2022, dat daar in die Weskaap meer as 7 miljoen rand se boetes in slechts 1 week uitgereik is. Liewe orde! 7 miljoen rand se boetes. Ek vermoed dat die Weskaapse regering baie flits van die rye koop en dat die mense van daar woon nou ook die rede gesin, maar net 'n bietjie vroeër opstaan in die oggende. Die tweede flits waarna ons gaan kyk is die flits van 'n kamera in die klaskamer. Juffrou wys vir ons 'n video greep op YouTube oor die lewensiklus van 'n plant en die ontkieming van 'n boontjiesoort. In 'n online artikel op www.onisonline.co.za van 4 April 2022 getiteld Voordele van tegnologie in die klaskamer berig 'n opvoedkundige genaal van af dat die gebruik van tegnologie leer prettig en interaktief maak en dat het boonop verschillende leerstijle akkumuleer. Ek stem heeltemal saam met die artikel. Door die boontjies op video greep, het ons hele klas geïnspireer. En nou vlieg ons boontjies al so hoog, dat Jan en sy goue eend enig oomblik daar kan afkom. Boontjie kry verseker sy loontjie. Die laaste flits waarna ek gaan verwys, is die flits van 'n ouer se selfoon. Die mamma ratsie, wat elke beweging van haar kinders wil vasvang. Kyk, sissy het vandag vaartoe gewen. Hier is sissy by die swemklas. Sissy eet 'n roomys. Sissy, sissy, sissy. Ek grap met mamma. Ons weet dat julle net probeer seker maak dat geen kosbare herinneringe verlore gaan nie. In die ligtydskrif van 15 Mei 2019, in die artikel Lang gelede toe jy nog klein was, skryf 'n lewensafrigter en stalterapeut, Lisa Eys van die Parel, dat die skep van mooi herinneringe nie toevallig gebeur nie, en dat ouers doelbewus te werk moet gaan om die geheuebanke met kosbare herinneringe te vul. Tannie Riga, ek sien heeltemal saam. Daarom kyk ek al te lekker so met mama deur haar foon se mama ratsie albums. Dames en here, ek sluit af. Net soos die flits in die blondine se handsak dinge ligter maak, hoop ek dat daar ook vandag vir u 'n lig aangegaan het. Flits in die kamera is goed vir ons. Dit help ons
kertelier. En dit maak seker dat geen kos vir haar herinneringe verlore gaan nie. So, net vir eilas, kom ons neem nog 'n onsie. Glimlach!